Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Melodie in die hart. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Efesiërs hoofstuk 5 vers 19. Die melodie van lof is die atmosfeer van die hemel, en wanneer die hemel in aanraking kom met die aarde, is daar musiek en sang. Oor die nuutgeskape aarde, soos dit gelê het, skoon en onbevlek, onder die glimlag van God, toe die môresterre saam gejubel en al die seuns van God gejuig het. Job hoofstuk 38 vers 7. So het menslike harte, in simpatie met die hemel, op God se goedheid gereageer in note van lof. Jong mans en vroue het 'n skerp oor vir musiek, en Satan weet watter organe om op te wek om die verstand te besiel, te boei en te bekoor sodat Christus nie begeer word nie. Ligsinnige liedjies en die gewilde bladmusiek van die dag lyk genadig na hul smaak. Die musiekinstrumente het tyd geneem wat aan gebed gewy moes gewees het. Musiek, wanneer dit nie misbruik word nie, is 'n groot seën, maar wanneer dit verkeerd gebruik word, is dit 'n verskriklike vloek. Dit prikkel, maar gee nie daardie krag en moed wat die Christen slegs by die troon van genade kan vind nie. Hy is 'n bekwame charmeur wat hulle na die verderf lok. Musiekvermaak wat, indien behoorlik uitgevoer, geen skade sal doen nie, is dikwels 'n bron van kwaad. Musikale talent bevorder te dikwels trots en ambisie vir vertoon, en sangers dink maar min aan die aanbidding van God. Laat almal tyd neem om die stem te kweek sodat God se lof in helder, sagte toon gesing kan word. Die vermoë om te sing is die gawe van God. Laat dit tot sy eer gebruik word. Laat ons onthou dat ons lofprysinge aangevul word deur die kore van die engelskares daarbo. Diegene wat in die hemel saam met die engelkore in hul loflied sing, moet op aarde die lied van die hemel leer, waarvan die kerntoon danksegging is.